Shame Justin, praat jy met my? Nee, Christian. Ek en Rihanna glo nie dat dit jy is nie. Net so by the way. Okay, solank jy net, ek kan jou wys, soos BRM is geblok by my. Ek het reguit vir Rihanna gesê dat wat ook al hulle issue, wat ook al tussen julle gebeur het, het niks met my te doen nie. Ek gaan nie Nee, ek kwaad weet. is. Nee, ek en Rihanna het vanoggend gepraat op 'n video call. Okay, soos julle fine. Want ek weet niks nie. Rihanna en ek sal altyd vir mekaar lief bly. Okay, maar Rihanna het my gebel. Ons is vriende buite die platform meer as op die platform. Ek kan vir jou wys. In feite, Rihanna is die een wat nou die aand my ma gebel het met daai goed wat gebeur het. Rihanna wou hê hulle moet by my uitkom. Sy was bekommerd oor my. Ek kan net vir jou hierdie wys. Ek kan niks anders te wys as die nie. Hy's geblok daarso. En ek het hom gaan aanblok, want Rihanna het gesê ek moet my DM's wys, maar ek kan nie die DM's wys nie, want hy's 'n private account. So ek kan nie sy DM's sien nie. Hy is al baie jaar by my geblok, want hy is al baie lank 'n hater van my. Ja nee, hy is So, 'n 22-jarige parking lot attendant in Namibië. Hy is gemors. Luderitz. Ek het al sy goed getrek. Ek het alles. Ek wou dit net wegstel het met jou, want Ek los hom, want ek hoop hy stop. Maar as hy nie gaan stop nie, gaan ek vir die mense 'n bietjie meer van hierdie persoon vertel. Ja, dis maar maklik vir my om net die bus te gooi. Maar ek is nie eers regtig op die, ek kyk letterlik net jou lives op die For You page in die aande, want ek wil nie eers, ja, ek gaan maar deur my dinge, ek dink jy weet. Ek hoop julle is nie weer terug by mekaar nie. Nee. Okay. Nee, dan is ek bly. Ek try nou net soos heel en aanbeweeg. Maar as jy mens bly lief. Ek hoor hier, fok vir niemand kan jy dit, jy het al gesien, jy het al op WhatsApp calls met my gepraat oor waardeur ek gaan op 'n daaglikse basis. So ja, dit vat tyd. Ek dink 'n mens bly lief vir iemand, maar liefde is nie goed genoeg nie, jy weet. Dis nie, mens kort nie net liefde nie. Ons baie dinge wat Loyaliteit, respek, al daai tipe goeders. Ja, wat ek ongelukkig nie gekry het nie en wat hy seker ook nie gekry het nie, en dis okay. En Online relationships is nie vir almal nie, meisie. En long distance en al daai goed, en die feit dat julle heeldag elke dag op video calls was en dan kom julle in lives en daar's jaloesie en daar's al hierdie elemente maak dit moeilik. En as julle ooit 'n verhouding wil laat werk, is my advies altyd drown out the white noise. Haal uit die buitewêreld, net julle twee. Wat is daai connection? Wat gebeur daar? Dis die belangrikste, want dan weet jy of daar 'n true connection is. As net jy en daai persoon in 'n vertrek kan sit vir 'n week lank en nog steeds mekaar geniet en kan lag. Dit is wat vir jou wys of daar koneksie is of nie. Ja, ek dink die platform en die goed wat die mense gedoen het, het ook ons baie seer gemaak en baie goed veroorsaak. Maar ja, soos ek sê, ek kyk letterlik jou live in die aande, maar die For You page, en dis wat ek doen. Verder is ek maar besig met my eie dingetjies. Maar dit was regtig nie ek nie. Ek wil dit net vir jou kom sê het. Okay.